Hallo en welkom weer bij Farm Spice. Ons is hier bij Sparex vandaag. Nou, right. Ons trap die hele reeks deur, van start tot finish. So, kijk uit, ligte die hele lot. Ons gaan vir julle wys wat Sparex alles vir jou bied. En Dion Potgieter gaan ons bietjie meer vertel. So, ons luister. Dion, hoe lyk dit? Nee, goed in die ander uit. Nee, doodstil rustig. Baie vinnig. Vertel my gou wie Sparex. Sparex is jou vervaardiger in jou eerste keuse as dit kom by trekkerpark, vervangingsparte, bybehore, slypparte. Man, ietsie van alles. Ons verskaf nou al by meeste van jou koöperasies en jou trekkerhandelaars in Suid-Afrika is 'n bietjie meer as 30 jaar. Reeks is groot. Agter jou sien jy van ons vertoonrakke. Nou wat dit vir jou doen is ons stimuleer bietjie die verkoop op die einde van die dag. In jou area kan jy maar kies, ons brei uit op die trekkerparte, die bybehore. En jy gesels met ons in jou area en ons kyk wat ons vir jou kan doen. Ons maak vir jou 'n geïndividualiseerde reeks op vir jou area. Ek kyk, ek sê mos altyd, daar's net een konstante in boerdery, daar's altyd moeilikheid. Nee. Julle sorg my moeilikheid vir my uit, nee. Dis hy, ons probeer ons bes. Nou okay, vertel my ons kyk hier, ek kyk na 'n Massey Ferguson bonnet en 'n grill, verduidelik vir my meer. Man, hierdie is ons Massey Ferguson Heritage reeks. Man, meeste van ons kan jy kyk ons bodypanele, ons kyk na ons en komponente en so. Dit is alles beskikbaar van Sparex af. Dit begin al van jou Valjaapie daar af, al die pad jou 200, jou 300 reeks. Dit is nou ons Heritage reeks, nogal bekend en loop al lank in die Ek hou van daai sticker want daar's waarskynlik so een op elke plaas. Absoluut. 1354 nou Valjaapie nou 92, nè. Net so. En is jy dat actually speelgoed ook hier so? Ja, man, daar is die ou koperpensie. Jy kan dit ook van ons af verkrygbaar. Is dit cool? Baie goeie kwaliteit, jy sien is diecast. So, ietsie vir die kersfees of ietsie vir die kantoor. Altyd lekker om mee te speel. Sê vir my, en dan as ek nou parte soek, spesifiek op die trekkers, hoe maak ek, hoe weet ek om nou by die, ek soek nou, hierdie is nou my lig op my 135, Hoe kom ek nou by daai lig uit spesifiek? Hoe kry ek daai ding in die hande? Wel, jy basies twee keuses. As jy nou ons webwerf gaan besoek, is dit 'n baie maklike bestuurbare webwerf wat vir jou baie maklik jy kan insit voorlig en jy kan dit so optel, jy kan dit dan verder kan ons sê refine met maak en model. Maar jou maklikste manier is jou trekkerhandelaar in jou dorp waar jy is. Meeste van hulle hou van ons goed aan of jy kan net ander vir hulle vra vir jou Sparex produk. Awesome. Right, en dan jy sê engine van die pistons af. Ek kan nie die pistons steel nie, hy's vasgekabel tot. ja man, buite en moere, dit alles om die trekker, kan jy maar sê bodypanele en die komponente, alles verkrygbaar belde en ja, ons kyk nou daarso byvoorbeeld na al jou trekkermeters. Daar's die gauges en meters en daai soort van goedjies. So is hierdie nou net op die Massey Ferguson? Ja, dit is nou ons Heritage, ons Massey Ferguson reeksboeke. Hy gaan nogal vir jou kan uitjaag. Wys my sommer gou dan. Van nou 135 hier af, baie maklik uiteengesit. Gaan dis maar die indeks kyk. So, hy gaan vir jou sê kom ons sê ons wil kyk op die voorasie en dan gaan hy vir ons sê daar's die bladsynommertjie. Ons gaan net aanskuif en daar het hy vir jou mooi uiteengesit wat jy nou benodig. Hy gaan vir jou sê jou seeltjies, jou beer en jou hap. OEM nommers as ook ons Sparex nommertjies daar. En hy gaan nou maar deur die reeks gaan. Jy gaan nou maar jou koppelings, komponente, enjin, bodypanele, pype ensovoorts. Baie cool. Op ons Massey Ferguson boekies, maar ons het ook maar katalogiste deur die bank op al die van verskillende, al die verskillende. Jou John Deere, jou Landini, jou Ford, FORD Dodge. Absoluut, absoluut. Right, en dan voorligte. Liggies, want dis een van daai goed wat altyd, jy weet, ek wil amper sê, ek noem dit, dis soos 'n dreigpart. Jy dreig altyd om die blerrie goed te gaan regmaak, maar dis soveel moeite om die regte lig te kry en al daai goed en jy weet nooit waar om te kry nie. Maar jylle stok basically die hele lot. Ja, nee, of dit nou voorlig is, of dit nou 'n flikkerlig of 'n brieklig is, ons het vir jou absolute vir wat jy vervaardiger hulle mag wees. Jy mag nie net haal maar jou liggie af, bring hom van jou handelaar toe, ons sal hom vir jou kan optaai en dan vir jou kan verskaf. Dit brei ook nou deesdae 'n bietjie uit. Die halogeen liggies is nou besig om, so hierdie is nou basies op die Heritage reeks, ja, maar die meeste van jou liggies vandag gaan maar na die LED toe, jy weet. Maar gepraat van daai, so kry jy nou
of weet of jy dit doen, ek het gehoor van dit, dat jy basically jou bulbs en daai goed vervang met 'n LED bulb of daai tipe van ding. Dis jou platinum blade. Dis ons LED's wat jy gewoonlik op jou hoofligte op jou trekker het, jou halogeen ligte. Ons het nou 'n plug and play, hy is OEM. Jy gaan fisies net jou lig verander om insit en dan het jy nou 'n LED lig vir jou voorraad. Awesome. En dan hierso is ander goed wat ek gesien het wat ek like. Hierdie magneet goed. Verduidelik my bietjie meer van hierdie ligte. Ja, kyk, ons het nou 'n paar awards al gewen op dit. Hy sê al oor die 500,000 wêreldwyd van hierdie toestelle verkoop. Man, baie maklik. Hy het 'n transmitterkie. Ja. En dan het hy 'n magnetiese agterlig wat jy nou net inplak. Jy sit daai op, hy pair op, hy het 'n battery binne. Maar net sê hoe maak hy lig? 10 ure kan hou. Wat is jou selfoon batterytjie? Ja. Hy pair baie maklik op met jou transmitterkie as jy hom ingeplak het. Sit hom op en bobs jou ankel soos iemand sal sê. En dan kan ek daar gaan as. Absoluut. Hy gaan vir jou oor die 10 ure werk op sy batterytjie. Hy kan binne in jou karier, binne in jou voertuig of jy hom nou in die trekker gebruik of jy hom nou wil gebruik om implemente oor die land te vat of jy nou vir jou boot gebruik. Jy kan ook die batterytjie het hy, kan hy charge of hoe werk dit? Ja, nee, jy laai hom nou binne in, hy het verskillende plakkies, okay, dit is 'n internasionale produk. So jy kan hom nou op verskillende maniere charge. Hy het ook maar soos wat jy sê 'n gered aansteker binne. Okay. Oplaai, jy kan hom ook op jou gewone muurprop insit. Dan addisioneel vir die agterligte kan jy nou verder gaan en jy kan vir jou voorligte op dieselfde stelsel koppel. Dan het jy nou 'n compleet voor en agter lig vir wat jy hom nou wil gebruik, of dit nou vir boot of implement of trekker, maak nie saak nie. En dan hierso is ook maar net julle, daai liggie lyk vir my baie bekend, ek dink ek het al baie van hulle gekoop. En terwyl ons dan nou hier is, want ons het hierdie, soos jy nou gesê het, sê nou net die light bars en daai goede. Ja, dis net vir die man wat bietjie meer lig soek, ek meen as ons kyk na die groot bietjie baars. Bietjie meer lig. Ja, kyk, hierdie is omtrent so 17,800 lumens. So baie van ons kliënte gebruik dit op hulle stroopers byvoorbeeld as in die aand werk, wie doen bietjie spuitwerk. Ons het nou 'n spesiale lig vir die spuit wat nou bietjie blou is, die roltjies kan sien in die aand. Maar ja, jy het 'n groot keuse van wat jou behoefte kan wees. Ons kan vir jou net wys en vir jou sê wat waarmee jy wil verder gaan. Is dit nou vir spuit, is dit nou net vir werk? Dan hierso. Yes. Kameraatjie, skermpies. Verduidelik my meer wat gaat hier aan. Ja, reversing camera systeem, hy kan vorentoe en agtertoe werk. Dis 'n kabelsisteem wat ons het. Nogal heel winskoop op hom en dan het ons ook die draadlose weergawe. Dit's 'n aerieltjies. Ja, absoluut. Jy kan ook dink vandag is jy 'n groot masjien in en uit en dry te skuur uit of daar soveel maniere wat jy nou die sisteem kan gebruik. Ek meen ons het ouens wat op die tapkarre dit opsit. Jy kan sien waar jy gooi en al daai soort. Ja, jy wil weet dit gaan net oor daai, soos jy sê, jy kan sien waar jy gooi en ja, dis net vir agter uit. Ek weet nou nie wat min of meer wat se ballpark ranges is hierdie, wat kos hierdie stelsels, give or take. Man, jy gaan hierso wegkom onder R3000 en hier gaan jy so na R6000 se kant kyk. Ok, so dis daai milies. Ja, ek sit en dink, ek kyk aan milies, ek dink aan milies mors. So kan nie veel milies mors nie dat jy dit klaar betaal. Jy sien. Die ander ding is ook, ek meen as jy gaan kyk bietjie skare op vandag se voertuie. Ja. So 'n bietjie verkeerd in 'n skuur intrek of 'n krappie hier of wat. Ja, nee, hy is definitief doeltreffend. Wens jy my het daai ene opgehaat. Absoluut. Right. Ja. Jy het nou so aangegaan oor jy moes net vir my die brille hier neersit. Wat, hoekom? Wat is die goed, hoekom maak dit spesiaal? Man, dis veiligheidsbrille en as jy nou werk op die plaas of jou werk of jy nou 'n werkswinkel het, dit is anti-scratch. Dit al weet vandag kry jy baie brille op die mark wat regtig goedkoop is, maar jy doen nie se werk nie. As nou 'n ding in jou oog kom, dit is maar regtig 'n goeie ding om te hê, net nie in die werkswinkel nie, maar ook as jy nou kyk na die spesifieke bril, hy gaan jou vir jou bietjie toeseël, jy weet. Ja, ek sien hy daai vir jou stoffietjies en alles daar. As jy nou 'n bietjie stroop of jy werk, dis altyd lekker. En jy weet as daar nou ietsie opskiet, gaan hy nie jou oog beskadig nie. En jy het nie jou R2000 se paar Oakleys wat in sy Lorien is nie. Absoluut. Regtig bekombaar. En dan ook kan ons kyk, hier ons byvoorbeeld 'n paar rims vir jou. Dit is iets wat ons ook wel doen. Ons doen nog nie die tyres vir jou nie, maar ons het vir die rims. So letterlik en dis spesifiek op
om op trekker specificaties. Definitief, ja. Daai lyk vir my amper soos 'n pivot rim. Groot trekkers forum. En so ek okay, maar maak nie saak, julle het basically die hele lot. Dis die reeks wat ons nog op uitbrei ook, en daar is baie meer wat nog kom. En ons gaan nog 'n bietjie gesels met die handelaars ook by die eindverbruiker wat julle benodig. Ons bring vir julle. Awesome. Okay, right. Volgende lot. Ek dit genoem consumables, te sê nee, bybehore, want dis 'n mooier woord. So dis nou pluggies en luggies en allerhande ander goed. Andre, dis 'n groot reeks. Hier kan ons vir jou 'n paar goedjies uitwys, hidrolies, jou grease guns, jou PTO, soos byvoorbeeld hier is jou PTO kompressertjie. Wag, wat is 'n PTO kompressor? Man, as jy nou 'n bietjie op die land gaan staan en jy een van jou gewone ou fietspomp gaan nou nie jou trekker tyre pomp nie. So hierdie koppel jy op jou PTO van jou trekker en daar gaan jy. Jy jok vir my. Absoluut. Hoe lank is die ding al op die mark? Jong, hy is al 'n geruime tyd op die mark. Hoekom weet ek nie van dit nie? Want hulle het hom nie op 'n vertoonraak gesit by hom kan sien nie. Dis baie vir skool. Absoluut, ja. Daar's jou drompompie wat ons almal seker ken, ja. Battery. Ons kyk na jou. Ook 'n ding wat jy baie min vervang, jy praat nou so van die lig, die jou rocker switchie. Jy weet, as jy dink jou high beam en jou verskillende ou aanskakelaartjies, dis 'n ding wat gaan en hy kan baie keer 'n bietjie duur raak, maar ek dink as jy jou handelaar gaan besoek, gaan hy vir jou wys die sparringsproduktie. Definitief goeie kwaliteit, goeie prysie. Ek gaan mooi hardloop. Jy kan agter op die trekker die dingetjies wat altyd vinnig gaan, jong. Ja, presies. Dit is mos net ook soos jy sê, word net iewers 'n ding vas reverse of 'n stok of 'n boom of 'n wat ook al. Jy het ons nou 'n bietjie van die van ons kits wat ons noem 'n agri pack. Man, jy wil nie altyd rondry net vir terug dorp toe ry net vir ou een ou terminaaltjie nie of ou fusietjie of ou grease nippeltjie nie. So ons het nou hierdie kits bymekaar gesit. Vir dit lekker maak in die bakkie los of in die stoor los. En ek wil net hierdie wat is dit is nou op ons grease guns. Dit is wat hulle sommer hulle eie ons eie branded grease wat jy kan insit, jy weet, ook verskillende en hy slaan sy buis. Absoluut, ja. Okay, en dan wat doen jy man fasteners? Ja, is dit is dit wat dit klink? Okay, ek wou gesê het pennetjies en U-bolts, is dit ons U-bolts? Ja, is die U-bolt. Sien ek hulle benamings op hier. Ja, daar kyk jy nou, ons het nou hierdie vir jou silencer wat doen die exhaust clamps en al die soort van hose clamps, baie bekend in die ek dink hier in die Vrystaat sal jy hom ken. Baie goeie, sterk, doeltreffende hose clamp. Ons brei maar uit op die reeks. Hier het ons 'n bietjie tank mounts. Ons kyk nou agter op die linkies vir jou weldons. Maar die reeks is bietjie wyd. Ek wil nou net sê hierso by het ons nou nie so baie diesel mors en al hierdie tipe van lekker houtjies. Ag, baie keer tap jy maar oor dit 'n kan uit of 'n ding, so jy wil ook seker weet jy daarom jy gooi nie te vuil goedjies binne in nie. Ek dink baie op Nampoeder al van my gesê die tannies, hulle geniet nogal die oudjie want hy's nie net geïnkt nie, hy's gebrand. So ou giffietjie meng of whatever nou op die plaas. Maar jy sien maar dit is nou goed want dit is deel van as ek dit nou reg het, dis deel van julle strategie om meer kan ek sê sigbaar te wees. Absoluut. En want daai is nooit die goeders wat ek in my lewe sou gedink het wat 'n maatskappy so Sparex sal maak eers 'n trekker vervaardiger wat van ons het. Exactly, maar ek meen dit maak tog sin op die einde van die dag. Ja, daar's dit. Hierso, maar anders as kyk na hierdie by die takke ons nou na kuier, hulle wil bietjie uitgebrei, so hulle doen nie net een brand aan die masjien nie. Daar het jy nou bietjie John Deere goedjies hierdie kant toe as ons gaan, ons het filters en ons het dan ook jou Ford. So jy kan hom 'n bietjie uitwys vir jou kliënt, wat kan jy hom help? En dit is maar die idee agter die jou vertoonrak, die bietjie om die verkopers te stimuleer vir die eindverbruiker om te wys wat jy alles aanhou. Mense sien nie altyd alles wat in die stoor aangaan nie. En hier sou jy nou van die stuurwiel af reg deur die hele lot, die grill. Hulle mense sal swer die diefstal is rof hierso want hulle hulle kabel taai die hele lot vas hier as ek hom wil afhaal, maar dit is die vertoonrak, is nie veronderstel om af te haal nie, nê. Jy het my net so baie trekker splitter vir ons. Ek het sopas amper ek het hom gelukkig gevoel net. Ja. Okay, maar kort en lank van die storie is al die groot brands, John Deere, Ford,
Massey, Case, die hele lot. Dit of dit engineerparke is, of dit bodyparke is, of dit nou diensparke is, dit het ons vir jou in Suid-Afrika. Okay, en dan wil ek by die linkage gedeelte kom voordat ons die PTO's begin praat. So, en hierso neem ek aan ook die hele lot, maar vertel nou net gou vir my hierdie penne. Ek het nou net nou met Richard gespot en gesê hoekom is die een pen beter as 'n volgende een? Verduidelik 'n bietjie vir my die proses rondom hierdie goede, wanneer hulle gemaak word ensovoorts. Jong Andre, ek sal maar sê, dit is jou merkologiese samenstelling van die ding wat die verskil gaan wees. Party ouens maak hom vir 'n sekere prys. By ons probeer ons die gehalte en die prys reg hou vir jou. So dis maar die samenstelling waar hy gemaak word en hoe hy getoets word op die einde van die dag. Om op die prys te, want jy kan nou dink as jy hierdie ding van vlekvrye staal moet maak, wat gaan jy dan nie kos? En julle, maar julle vervaardig hoofsaaklik vir Europese markte en ek neem aan vir Amerika ook. Absoluut. So, julle moet sorg dat julle aan daai lande se standaard voldoen, want by ons kom die goed in van China af of wherever en niemand kyk twee keer na daai ding in en jy druk net 'n pen in en einde van die storie. Maar daai pen as hy fail langs die pad, kan dit jou 'n klein huisie vol geld kos. Nee, dis verkeerd. Want dit eindig gewoonlik op met 'n wa wat op sy kant lê met 'n klomp mielies of iets in daai koers. Soos ek sê, ja, definitief, dis waar wat jy sê, maar ou moet ook maar kyk op die einde van die dag. Ou wil nie 'n paar duisend rand vir 'n pen betaal. So dit hang ook maar by die mark vir jou vraag. Nee, definitief. Okay, en dan julle PTO reeks. Julle het nou alles wat 'n yoke en 'n PTO shaft en die hele lot is, as ek reg. Dit jou linkage part, jou PTO is groot, wat ons nou deesdae groot op uitbrei, soos jou wide angle PTO's en goede. Die ouens soek maar altyd prys op, maar ons kyk ook na die beter gehalte produk, wat ons ook vir sekere kontrakteurs en vir sekere handelaars inbring. Verduidelik my nou gou vinnig, jy praat nou van 'n wide angle PTO. Wat is nou die verskil tussen 'n gewone PTO en 'n wide angle? Jong, party van die nuwe produkte, hy moet ons maar wyd kan draai. Ja. So as wat hy sê, 'n wide angle, so hy het 'n groter draai area wat hy kan skuif sonder om 'n kop te breek of om 'n shaft te buig. Ek is my chair, dit is net hy so ontwerp dat hy kan skerper draai. Ons is reg. So hy kan verder in en uit gaan sonder om homself te knak. Dis hy. En dan hierso sit julle nou met 'n klomp harktande en goeders, is dit maar meer aan die hooi maak? Ja, dit is, ons brei bietjie meer uit daarop. Dis nou nie iets wat ons altyd baie op gedoen het, maar vandag is daar nou 'n groot aanvraag op. So ons brei baie uit daarop. Dit is nou jou vingers op jou hooi maak, jou snymasjiene. Ja, nogal van jou name brands se produkte kan jy by ons aanvra. En ek sien daar's 'n paar sluitparte en daai goeders ook, is dit ook maar deel van alles rippers en ploë en al daai tipe van goeders. En dan die laaste ding wat ek wil bykom is hierdie een waaroor ek amper gestruikel het. Verduidelik my gou hierdie trekker splitter van julle. Gee my gou 'n bietjie. Jong, hier is nou die 10 ton weergawe, ons het die 5 en die 10. Jong, dit is net 'n ding wat vir jou help as jy nou op die plaas of jy nou 'n werkswinkel het om jou trekker uitmekaar te haal. As jy nou 'n klas gaan vervang of bietjie aan die engine gaan werk. Hy skuif nou maar rond, ek het sy eie treks, lekker stewige dollies. Jack jou trek op, sit dit onder en dan kan jy net jou trekker uitmekaar skuif. Dis wat letterlik wat die naam sê, trekker splitter. Hy split hom vir jou in twee. Ek like dit, want wie wat nie, hierdie is van daai goed wat jy weet hulle bestaan, maar om hulle in die hande te kry. Dis die ander ding. Dis die ander. Is gewoonlik baie moeilik. En daai ou stuk boomstomp wat jy daai werkswinkel gebruik het ook al sy dae gehad. Ja, nee, hy werk nie heeltemal soos hy moet nie. Andre, om vir jou ietsie anders te wys, as jy nou so van die werkswinkel praat, hierso het ons ook 'n baie bekende produk. Dit is ons AgriWatch, Sparrow yes. AgriWatch. En vir individuele gebruik ook, jy nou op 'n engine werk, of as jy nou basies pre-car, as jy nou 'n tire wil change of iets in daai lyn. So gemaak dat jy weet ook bakterieë en virusse doodmaak, E. coli, Salmonella, jy kan sien hierso daar's nogal vir 'n hele reeks goedjies wat jy vir jou kan help mee. Ja, maar die groot ding is om die hand skoon te maak sodat die hand gaan uitdroog. Dis cool. Hy ruik lekker.
En hy doen sy wel. En dan kan jy nou enige ding gaan afvee met hom, want ek sien daar's tot 'n ding van 'n bering hier op. Absoluut. Grease, silicon, weet silicon en daar's wat goed in grease, hy is altyd moeilik om af te haal, maar 'n lappie of twee, hy gaan vir jou jou werk doen. Die lekker ding is ook jy het altyd water en seep en 'n lap by jou, so hy is nou daar is die perfekte ding. Vat daai ding, gooi hom in die stroper of in die trekker en in die bakkie. En in die bakkie en in die kombuis. Nee, hoeveel van hulle wil jy moet ek koop? Ja, ons het vir jou 'n paar hier so. Sê gou vir my, dan wil ek weet julle kom ons noem dit julle agente netwerk. Hoe werk julle basis, want jy het net nou genoem ook die website en al die goeders. Nou gaan ek op die website. Nou wil ek gaan goed te koop daar. Hoe kry ek fisies my parte? Is dit 'n teikelot tipe ding of hoe werk dit? Jong, ja, kyk, omdat ons met 'n handelaarsnetwerk werk, kan jy maar, ons het ons kontakbesonderhede daar, of ons 'n e-pos stuur of jy dan vir ons bel, maar die meeste van jou handelaars, of jou trekkerhandelaar, of jou koöperasie in jou dorp, sal 'n sparringsproduk aan. Jy kan altyd daar vra of jy kan ander om op, as jy wil, maar maklik nie is kontak vir ons en ons gaan jou na die naaste handelaar toe vat. En as ek nou iets koop daar op julle site, of ek sort om daar uit gaan en na my naaste handelaar toe? Yes, definitely. Kies ek waartoe hy moet gaan en dan gaat hy sien toe. Absoluut. So hy nou gaan haal. Right, so dit is Dion Potgieter van Sparrex, hulle hele reeks. Kyk wat het ek gekry. In elk geval, so, dit is hier van hulle vertoonlokaal af. Baie belangrik, gaan kyk daar op sparrex.com. Jy is in Google sommer net Sparrex, jy sal hom kry daar baie maklik. Jy bietjie op die website gaan kyk al die verskillende goed wat hulle is. Is nogal cool. Jy tik net daar in break en dan kyk jy alles van brieke en al die lekker nommertjies. Ons het sommer vir julle 'n link hier onder of hier bo. Soek hom net hierso om se hulle hom kry. En kyk ook, hierdie hele ding is virtual beskikbaar ook. So jy kan sommer 'n bietjie in die showroom kom rondloop. Dis hier van Farm Space af. Tot volgende keer. Groete.